Goeiedag aan allemaal wat die skakel opgemaakt het. Een skakel waarin ek graag Tygerberg Gesinskerk en ons beradingsbediening aan julle wil voorstel. My naam is Chris Jenis. Ek is een pastorale berader hier by die gemeente en ek behoort aan een span wat ek nou aan julle sal voorstel, die dienste wat ons doen hier, wat ek nou aan julle sal voorstel en ek behoort aan hierdie span en ons baie graag wil ek graag met julle gesels oor dit wat ons aanbied. My persoonlike missie is om een vriend van mense te wees. Graag mense bystaan. Ek het nou lang was ek in die bediening. Ek is al baie jare predikant. En ek dank die Here vir die voorreg om in hierdie plek waar die gemeente gehelp het vir ons om op te rig en saam met dominee Johan in die span een bediening aan te bied waar ek rustig nou kan sit en gesels met mense. Die kerkorganisasie los ons vir ander mense oor. Maar die Heer het my geroep om mense by te staan en vir hulle te help in een tyd waarin ek glo dit so noodsaaklik geword het. Dominee Johan het sondag 10 Oktober, jy kan gerus gaan kyk na die skakel op ons webwerf, en dominee Johan het ons gepraat oor die emosionele gezondheid, emosionele toestand, Klichel het een kostbare getuienis vir ons kom voorhou rondom dit waardeur sy self gegaan het. Gaan kyk gerus na daardie opname. Dit is baie, baie kostbaar en ek wil baie graag aansluit by daardie kostbare boodskap waar die Here vir ons dan kom help het meer hier in die gemeente. So in hierdie beradingsbediening staan ons onder die ethische kodes en kom ons sê reels van CPSC, dis nou Christian Pastors and Spiritual Counselors, dis 'n organisasie of 'n vereniging in Suid-Afrika, wat vir my help dat ons dienste wat ons hier aanbied altyd professioneel sal wees. En jaarliks moet ek gereeld kursusse bywoon om op hoogte te bly van vordering en ontwikkeling in hierdie veld van pastorale berading. En hulle hou my natuurlik fyn dop, maar ek weet die Here hou my ook dop. En daarom is my voorreg om dan so vir julle te kom bedien. Die Bybel sê vir ons Galasië 6 vers 2 sê die volgende: dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Die wet van Christus. Tweede gedeelte daarvan sê ons met mekaar lief hê. En daardie liefde probeer ons in die gemeente saggies aan mense raak en vir die liefde van die Here Jesus uitstraal. En as ons dan mekaar se laste dra, dan sê ek, ons wil nie jy moet alleen dra nie. Ons wil hierdie las saam met jou dra. Ons lees die hart van Jesus Christus self in Matteus 11 vers 28 tot 30 of van God as hy sê, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee, my las op julle, hy sê, neem my las op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siel, want my juk is sag, en my las is lig. Wie verlang nie daarna nie? Dit lyk so asof dinge so buite beheer raak in hierdie tyd waarin ons lewe. En nou kom God en hy sê, my juk is sag, ek of jou rus gee. En in hierdie bediening probeer ons dan vir julle help. Ek wil nie sien of 2 ondervindings met julle deel. Ek sondag in die kerk sit, sien ek baie kostbare vriend van ons wat sy vrou verloor het as gevolg van die komplikasies van COVID. Prachtige klein dogtertjie van 7 jaar oud het sy dan by hom gelaat en die tweekies moet nou so alleen deur die lewe stoei. Gelukkig is daar dan so'n bietjie familie, een oma wat kan kom bystaan, maar hy is alleen. Ek sien hom in die kerk sit en ek gaan haal hom en ek sê vir hom, kom sit hier by my in Windy. Die diens het begin en ons begin sing. En toe spring hy op en hy hardloop uit. En ek is natuurlik agterna, gaan ons nie los nie. Daar terwyl ek hom vashou en ons saam sy droefheid deel, as aan mekaar vir my sê, dominee, ek het haar so lief gehad. Ek het haar so lief gehad. Ek worstel nog met hierdie ding. Dan gaan my hart uit na hom, ek kan hom ons nie los nie. Ek wil sy vriend wees. In die week het ek gehoor, dierbare vriend vir my, iemand wat ek leer ken het, sag en nederig voor die aangesig van God, dominee François Venter, van die gemeente, die Bethlehem gemeente, ook oorlede is as gevolg van die komplikasies
van COVID. Ek kon het amper nie glo nie. Ek sien sy vrou en sy kinders en sy gemeente en die groter familie, kostbare familie, 'n gehegte familie. En daar sterf Dominee François. Ek het so 2 dag of 2 gesukkel en geworstel daarmee. Ek het self amper in 'n gat van depressie geval. Soos wat 'n aanklank in my hart gevind het en ek saam met daardie familie seer het. Vriende, ons lewe in 'n tyd wat daar 'n werklikheid is dat mense rondom ons doodgaan. Ons lewe in 'n tyd waar daar 'n kultuur is van ons is ingesluit. Kan jy onthou verlede jaar? Alles is toegemaak en verwarring het ons net hierdie mure gehad. Ons kon nie eens uit die huis uit gaan nie. Soos wat die inperkings op ons neergekom het. Hierdie jaar was dit 'n bietjie ligter. Maar die impak daarvan gaan ons nog voel vir jare hiervandaan. Ons weet nog nie hoe hierdie 2 jaar van ons gaan raak nie, maar wat ons weet is, ons veg emosioneel. Mense word depressief. Mense verloor hoop en hulle verloor moed. My hart gaan uit aan die kinders in die skole. Toe Klesjaal vanoggend met ons daardie kosbare getuienis kom deel, sien ek in my geestes hart duisende kinders, nie net in Suid-Afrika en wêreldwyd, dat 'n vreemde 2 jaar gehad het, graad 11 en graad 12. Iets wat ek myself nie sou kon indink nie. Geen kultuur nie, geen skoolkultuur nie. Daar was sosiale gebrokenheid. Die kinders kon nie by mekaar uitkom nie. Hoe beleef hulle die kultuur van 'n skool, van ek is 'n matriek? En ervaar hulle die matriek afskeid soos dit moet wees. Verlede jaar het daar baie kinders nie eens matriek afskeid gehad nie. En dan kom die eerste jaar op universiteit, en die tweede jaar op universiteit. En vriende, ek kry die mense ontsettend jammer. En die tyd het vir ons so vreemd is iets wat ons nie sou kon voorspel nie. En dan weet ek mos, ons as mense gaan moedeloos word. Ons gaan hoop verloor. Depressie word nog verder die siekte van ons tyd. En mense vang waansinnige goed aan. En dinge loop baie met die mekaar van ons mense. Ons het hulp nodig. En ek wil jou baie graag help. Die gemeente wil jou baie graag help en die Here wil jou baie graag help deur ons. En daarom wil ek net 1 of 2 mites net gou met u net uitsorteer. Vriende, dis nie 'n skande om te kom vir berading nie. Dis nie 'n skande om te sê, help, ek het hulp nodig nie. En ek wil tog vir u sê, dis nie 'n swakheid as ek nie gaan vir hulp nie. Onthou net, dis gevaarlik as jy sê, ek kan dit self doen. Ek kan dit self doen. Dit is nie so nie. Dikwels is daar goed wat ek nie self kan doen nie. Daarom gee die Here ons vir mekaar, dat ons mekaar kan help. Die mite dat tyd wonde sal heel, en hierdie ding self sal regkom. Ek wil nou reguit vir jy sê, dis 'n mite. Goed kom nie self reg nie. Daarom het ons die gemeenskap van die heiliges nodig, dat ons mekaar kan help, want partyke dink hulle goed waaraan ek nie dink nie. Ek het partyke nodig om iemand se skouer te gaan huil. Ek het partyke nodig om die geheimenisse van my hart met iemand te kan deel, wat ek kan vertrou en het van my hart afkry. Ek moet dit verbaliseer. Ek moet sê wat in my hart aangaan. As jy dit nie doen nie, is jy in gevaar. Was 'n mite dat kerkmense en Christen wees, word nie depressief nie, ons word nie depressief nie, ons kry nie swaar nie, dis nie waar nie. Ons kry juist swaar, ons beleef ons lewe baie dieper as baie ander mense, emosioneel, as ons baie naby aan God. Maar ons het mekaar nodig, en kinders van God word ook moedeloos, ons verloor ook hoop, en daarom het ons nodig om mekaar te ondersteun. Dikwels is daar so 'n ding wat rondloop wat sê depressiewe mense soek net aandag. As iemand sê, hoor ek het 'n probleem, maar soek hy net aandag. Dit is 'n leen vanuit die hel uit, my broers en susters. Depressie is 'n werklikheid. Is iets waarmee ons te doen het wanneer ons gees en ons hart so oorlaai is. Dit is so swaar dat die krag wat ek het, kan dit nie meer dra nie. En dan moet ek uitreik en sê, asseblief help my, laat ek kom dra net saam met die las, dat ek net weer al my goedjies by mekaar kan kry en ek weer sterk kan staan. Baie keer
is ouers se benadering, en ek wil toch die ouers aanspreek, en ek wil hê die jong mense moet mooi luister wat ek nou vir julle sê. Dis nie 'n kwestie van kom net reg nie. Kom net reg nie. Dit vererger net die situasie. En as daar enige jong mense wat nou luister na hierdie video, ek sal na jou luister. Ek sal jou vriend wees, ek sal miskien baie ouer, ek mag miskien lyk soos 'n oupa, ek wil graag jou oupa wees man. Maar ek sal graag vir jou wil help. Moet dit nie alleen probeer dra nie. Daar is interessante tekens wat vir ons wys dat ons hulp nodig het. Dinge soos eetversteurings, ek eet te veel of ek eet te min. Oppas daarvoor. Slapeloosheid, antisociale gedrag, ek wil met niemand iets te doen hê nie. Ga myself my kamer toesluit, dis nie normaal nie. Ons moet gesels, beteken ek moet nou stil bly nie. Skielik as jy jou hygiëne verwaarloos en jy versorg jouself nie meer nie, weet jy, kyk jouself in die spieël en sê ag nee, dis al right. Vroue moet hulle self mooi maak. As 'n vrou haarself nie meer mooi maak nie, is ons moet ons 'n vraag vra. Ons wil ons mooi mense en gesonde mense en mense wees wat ten minste lekker ryk. Ons moet uitkyk na onsself en na ons hygiëne. Skielik begin jy laat wees vir dinge, jy hou nie meer by die tydlyne van uitdagings in jou lewe nie. Ons is skrikkerig, teruggetrokke. Mense wat abnormaal stil is, het hulp nodig. Skielik het ek nie meer lus nie, ek is nie gemotiveerd vir goed nie. En nou raak ek sommer lus om risiko's te neem. Ek stel nie meer lang belang in die toekoms nie. Ek het al my toekomsplanne begrawe. En vriende, skoolwerk gaan agteruit nie as gevolg van die feit dat ek nie by die skool uitkom nie. Maar gewoonlik begaafde kinders wat A's en A+'se kry, skielik kry hulle nou 50%. Dit is 'n sterk teken van ons moet aandag gee en ons moet kyk of ons kan help. Dinge soos afwykende gedrag, Kosie wat altyd 'n sagge aardou seentjie is, skielik is daar aggressie by hom. Hy slaan die kamer se deur toe. Ken nie my kind so nie. Dis 'n manier waarop hulle sê, ek het hulp nodig. Vooral wanneer ek buite my karakter agressief begin raak. Dis maar net enkele tekens wat ons sien. Ek moet saam met hom doen in die hand stem. Beteken mis ek dit. Ek sien dit nie raak nie. Ek sien dit nie raak aan my vrou nie. Ek sien dit nie raak aan my man nie. Want ek het so besig geraak met myself, ek mis hierdie gevaartekens, daar is baie ander, en ek gaan later, miskien as dit die voorreg het, om dan ook 'n kursus aan te bied, gaan ek met mense gesels, in 'n behoorlike kursus, ek wil dit nie nou oor hierdie video doen nie, gaan ek vir hulle behoorlike kursus gee in hierdie verband. Ek wil ten slotte vir jou sê, en jy sal nie ook kyk, ek wil so graag jou vriend wees. Ek wil daardie vriend wees, met wie jy kan gesels en weet, ek sal die geheimenisse van jou hart van niemand van vertel nie. Ek wil so graag jou vriend wees, wat jy ten volle vertrou, dat jy weet as ons gepraat het in hierdie beradingskamer, wat die kerk vir ons voorsien het hier, en die wyse waarop die kerk my in diens geneem het, is ek tot jou beskikking om jou in daardie kamer in te neem. En wat jy daar vir my sê, bly daar. En daar gaan ons saam met plan werk. Ek wil nie hê jy moet alleen worstel met hierdie ding nie. Ek wil graag vir jou help, ek wil graag vir jou nooi, bel vir Anneke, en aan die einde van die video gaan ek al ons besonderhede vir jou telefoonnommer so jy kan bel. Bel vir Anneke by die kantoor, en ek sal baie graag afspraak met jou wil maak. Kan ek vir jou sê, 24/7, maak jy saak, wat 'n tyd van die nag of die dag nie. Ek sal baie graag vir jou wil help, en is tot die beskikking, ek werk vir die Here, en die Here ken nie tyd van 8 tot 5 nie, die Here se diens is 24 uur, as ek bereid om saam mee te staan, ons kan dalk 'n Zoom sessie doen, ek verkies gesig tot gesig, ek kan 'n Zoom sessie met jou doen, ons kan 'n WhatsApp call maak, ek kan dalk met Teams met jou gesels, ons doen dit landwyd, waar ek met baie mense gesels, ek sal baie graag vir jou wil help. Net weer, onthou, ons val ons CPSC, ons bied 'n baie professionele diens aan, maar daardie diens kom met die liefde wat die Here vir jou het. Die Here het dit hier gestel. Vriende,
Dit is hier, waarom sal jy dit nie gebruik nie? Ek vraag jou nie een cent, ek vraag net jou tyd. Kom praat met my. Kom praat met die mense wat vir help het. Ons het hier iemand wat vir ons speltherapie doen met kinders. As jy nie met my as 'n man wil gesels, as 'n vrou nie, ek het dames wat vir my help, bekwame dames wat vir jou kan help. Vriende, ek het verdominee Johan hierso. Rian is hier vir die jong mense. Chris van Skalkwyk is hier. Ons staan allemaal gereed om vir jou te help. En ek net hier die gedagte by jou laat. Ek hoop ek hoef het jou te sien, ek hoop jy kan het sien. Ek is baie, baie lief vir ons Here Jesus Christus. Ek het groot respect vir God. Ek is dankbaar dat my siel gered en dat ek geroep kan wees om in hierdie dienst te kan staan. Die Here het voor die grondlegging van die wêreld het hy my geroep om tot jou beskikking te wees. Ek wil baie graag wil ek jou vriend wees en ek wil jou baie graag help. Luister baie mooi, ek sal jou nooit veroordeel nie. Ek sal nooit 'n kant kies nie. Jesus het nie veroordeel nie. En hy roep my ook om nie te veroordeel nie. Ek is hier om jou hand vas te hou. Ons gaan saam na die kruis van die Here Jesus Christus en daar by die voete van die kruis gaan ons in die ondervinding wat die Here my gegee het en die pyn wat die Here gaan saam gaan ons 'n plan maak. Hierdie is nie een rigting verkeer nie, ons gaan saamwerk daaraan. Want ek glo die Here het jou baie lief. Dis hoekom ek hier is. Mag die Here vir jou seën. Ek weet nie waarmee jy worstel nie. Ek weet nie wat die donker goedjies is wat miskien vir jou moedeloos maak nie. Ek gee nie om waar jy is op hierdie stadium in jou lewe of jy depressief is en of jy swaar kry en of jy skaam is oor goed wat jy gedoen het nie. Die Here het jou lief en as hy jou lief het, het ek vir jou lief. En daarmee saam al die mense wat ek hier genoem het. Kom besoek vir ons. Kom, tel die telefoon nou op en bel ons. En ons sal baie graag vir jou wil help. Kom ons bid net saam. Here Jesus, ek kan nie my vriende sien nie. Ek kan nie in hulle harte inkyk nie. Maar mag dit wees dat iemand wat dalk nou luister en kyk na hierdie video, dat hy iewers hulle sal sê, ons het hoop. Ons is nie hopeloos as die wat God nie ken nie. En hier is mense wat wil help. Asseblief Here kom en kom raak so hard aan in hierdie dag. Help ons Here dat ons nie vasgevang sal wees deur die kettinge van moedeloos wees en die wêreld wat rondom ons verkrummel nie. Ons hoop is in U. U bring vir ons genesing te midde van ons gebrokenheid. En in daardie donker nag, as ons so verlang na ons mense wat in die dood afgestaan is, bring asseblief troos en berusting. Seën asseblief my vriende op hierdie stadium met hulle krag by U kry. Kom help vir ons Here dat ons weer kan opstaan. Ons wil graag hulde aan U bring. En ek wil vra Here asseblief help vir ons as 'n gemeente om ons mense ook by te staan. Amen. Amen. Here seën vir U. Ek wens ek het die regte woorde vir jou gehad, maar die Here praat mos nou met jou. Kom asseblief. Ons wil jou baie graag help. Totsiens. Totsiens en wees veilig en ervaar die vrede van die Here.